Goeiemôre. Dit is so wonderlik om vandag saam met julle in julle huis te kuier en net nog meer te ontdek van die wonder van ons Jesus. Ek het vandag 'n wonderlike vriendin by my in die ateljee en ons gaan 'n bietjie vandag kuier oor Jesus. Ek en Liesel ken mekaar nou al seker 8 jaar en ons kom op 'n gereelde basis by mekaar en dan kuier ons sommer net oor Jesus en ontdek ons elke week nog 'n facet van Jesus. Liesel, wil jy net 'n bietjie vir ons vertel hoe het jy my ontmoet nie? Shana, die eerste keer wat ek jou ontmoet het, sal ek nooit vergeet nie. Jou borrelende opgewondenheid oor Jesus was so aansteeklik en ek het net in jou iets gesien wat ek so graag wou gehad het. En jy daai aan die storie van die verlore seun, die gelykenis van die verlore seun of soos jy dit genoem het, die gelykenis van die goeie pa, het jy op so 'n manier vertel wat ek in my lewe nog nooit gehoor het nie. Dit was net totaal en al 'n ander insig wat ek daardie aand gekry het. Kan jy dit sommer weer vir ons vertel? Dit was net Liesel, dit was eintlik so wonderlik om dit te deel want ek het ten daai tyd het ek mos net al God as pa ontdek. En ek het myself ook altyd gesien in die varkhok as hierdie verlore seun en ek het altyd ook net aan al my sondes gedink en al daardie en ek dink dit was net so wonderlik dat ek die aand vir julle kon sê maar kyk hierdie pa, die seun het gesit in die varkhok en het gedink, Here, al hierdie sondes wat ek het en het al die sondes begin noem in die varkhok. En die pa by die huis het nooit gedink aan dit nie. Die pa het net gehoop hierdie kind kom terug. En die dag toe die kind terugkom het die pa al so lank gewag dat hierdie seun weer terugkom huis toe en in een van die nuwe vertalings staan het die seun het nie eers sy sondes bely nie, die pa het hom gesoen en hom gesoen en gesê jy is so welkom terug in my huis. En dit was vir my so hierdie fantastiese om te weet jy is welkom terug in die huis. En toe kom die pa en hy sit vir hom 'n ring aan sy vinger en hy trek hom 'n kleed aan en ja, jy kan nog onthou want dit was vir jou so wonderlik oor wat alles beteken. Die ring wat hy aan sy vinger kom sit het, wat was vir my so mooi, want dit is die teken dat hy hom terug ontvang as 'n seun en nie as 'n diensknegt nie. Die seun het in sy kop gehad, ek sal maar net 'n ou diensknegt wees, maar hy kom en verklaar hom toe as seun. En die mantel wat hy omkom sit het, was die pa het hom kom klee. Ja. En nie verwag dat die seun self moet die dinge doen en dan sy eie kleed En dit is net hierdie wonderlikheid van Jesus wat pa vir ons kom openbaar dat ons nie hierdie vrees moet hê vir hierdie God nie wat gekom het en dan vir ons 'n pa geword het. So dit is net vir my hierdie wonderlikheid dat ons nie hierdie dubbelsinnige pa het nie, want baie keer dink die mense maar God is hierdie wrede God en tog is hy hierdie liefdevolle pa wat Jesus eintlik vir ons kom verklaar het. Wat verstaan jy van dit? Ja, ons kan dit net in die ouer seun ook sien dat die pa Hy wou die ouer seun ook verwelkom net soos wat hy die jonger seun wou, maar op die ou end was die ouer seun eintlik slegte daaraan toe, want hy wou nie ingaan en saam fees vier nie. Want hy het bly vasklou aan dit wat hy doen. En hy het gehoop dit wat hy doen, sy werke, sy pa sal beïndruk. Maar die pa het gesê nee, alles wat ek het is joune. Kom in, kom hou saam fees, maar hy wou nie. So op die ou ende was die verlore seun wat ons eintlik sal dink die slegter daaraan toe was, is op die ou en die een wat saam met die pa fees gevier. Ja, en het is net so wonderlik dat ons allemaal hierdie beeld het van ons is die dienskneg. En hoe hard ons moet werk om 'n dienskneg te wees vir Jesus en dat Jesus vir ons sê dat as jy hom sien as 'n dienskneg, 'n dienskneg is net vir 'n tydperk in die huis van 'n vader, maar 'n seun is vir ewig in 'n huis van 'n vader. Ja, die diensknegt staan amper so half apart van alles wat hier ingaan in die huis, maar die seun is deel van dit. Soos jy gesê het, as jy 'n seun in 'n huis is, dan stap jy na die yskas toe en jy pluk hom oop en jy kry vir jou wat jy wil hê. Maar as jy 'n diensknegt is, dan is jy nie deel van dit alles nie. En Jesus kom sê vir ons, jy is my seun, jy is my dogter. Ja, en so wonderlik weer met die diensknegt, wat ons die deur dat ons heeltyd 'n diensknegt moet wees. 'N diensknegt kan nooit, as 'n diensknegt weg is in 'n huis en hy het byvoorbeeld gedoen wat die verlore seun gedoen het, kon hy nooit teruggekom het nie. Maar 'n seun, dat ons regtig daai moet besef, 'n seun maak nie saak wat 'n seun verkeerd gedoen het nie. Hy kan altyd terugkom in 'n pa se huis. Hy bly altyd die pa se kind. Hy bly altyd die pa se kind. Dit is nie dat 'n diensknegt kan nie weer kom nie. Hy word nie toegelaat nie. So ons hart is regtig dat jy moet ontdek dat jy 'n seun, 'n kind is in jou pa se huis en dat jy nie hierdie diensknegt idee moet hê nie. En dan ook dat wat wonderlik was, Liesel, is daar dat ons besef dat God
en Jesus enige geword het. Want ons het baie keer gedink aan hierdie wrede God, en Jesus het hom vir ons kom openbaar, Jesus het vir ons kom wys dat dit eintlik net 'n God van liefde is. Yeah. Wat wil jy daarop sê? Wanneer ons, vooral as die Ou Testament lees, dan kry ons baie keer, omdat ons dit met ons vleeslike verstaan, ons lees amper die letter van die woord, dan lyk het vir ons asof God net straf, asof God net swaar tye oor sy mense bring, as hulle nou nie vir hom wil lief is of in hom glo nie. Maar wanneer ons na Jesus kyk, dan sien ons, hy het self gesê vir sy disciples, as jy my gesien het, dan het jy die Vader gesien. So, dit wat ons in Jesus sien toe hy op die aarde was, dit is wie God eintlik is. En nie die wanbeeld van 'n kwaai God wat ons gehad het nie. So as ons gedagtes net kan vernuwe en sien hulle is een, daar is nie 'n verskil nie. En eintlik dat die boodskap in die Ou Testament nog nooit verander het na die Nuwe Testament nie. Dis die een en dieselfde boodskap. Ja. God se boodskap van die begin af was dat hy sy kinders net na hom toe wou bring, dat hy nog nooit kwaad was vir hulle nie, dat hy niks teen hulle hou nie, maar dat hy juist vir Jesus gestuur het om te kom wys, hoe lief het hy vir ons. En dit maak dit lees al soveel makkeliker as die mense vier evangelies begin lees, en jy kom lees met daai gedagte, as ek Jesus sien, en alles wat Jesus vir ons kom doen het in die Nuwe Testament, as ek kyk dit het, wat Jesus gedoen het, is absoluut hoe God met ons handel en hoe God met ons wandel. Vertel bietjie vir ons hoe jy dan nou God sien deur Jesus by die vrou van die oorspel. As dit net daai een vat wat 'n vreeslike. Ja, dit is vir ons 'n baie duidelike voorbeeld tussen die verskil tussen die om die skrif te lees en om te verstaan die woord van God, want die woord van God is mos nou eintlik Jesus. So Jesus was besig om die mense te leer en die skrifgeleerders en fariseers het 'n vrou wat sopas in die daad van oorspel betrap is. Hulle het haar daar aangesleep, die arme vrou. En hulle het gesê, Jesus, hierdie vrou moet gestenig word. Die skrif sê vir ons, dit is die straf wat sy moet kry. Maar hulle vra toe vir Jesus, wat sê jy moet ons met hierdie vrou doen? So dis asof die skrif vir die woord van God gevra. Ja. Die skrif sê dit, wat sê die woord van God? Wat eintlik die interpretasie is van wat die skrif sê. En die woord van God sê, ek oordeel haar nie. En sy was vry om te gaan. Hy het alles wat teen haar getuienis wou bring, verwyder van haar af. En dis die wonder, dat ons as mensdom, is so sondebewus, Liesel. Ons kyk altyd na, wil altyd oordeel. En omdat ons so sondebewus is, kan ons nie God sien dat God glad nie sonde bewus is nie. God kyk glad nie na die sonde nie. God kyk na ons as vry. En vir my is dit so wonder, toe ek ontdek het dat Jesus, voor hy nog gekruisig was, het Jesus vir ons kom wys in alle evangelies, maar kyk, dit is God. Kyk hierdie liefde. Kyk hierdie vergifnis. Kyk, wie is hierdie God wat ons dan as hierdie wrede God ontdek? Ja, en as ons kyk net na Johannes, wat ons ontdek het in Johannes 16, is dit so wonderlik, daar wat ons lees, Johannes 16 vers 8, en hy het die wêreld oortuig van sonde, en van geregtigheid, en van oordeel, en verduidelik jy gou 'n bietjie vir hulle, van die sonde. Nou daai versie het in die verlede nogal vrees in my hart gebring, want dit klink verskriklik, asof, want hy praat daar van die Heilige Gees, wat vir ons kom oortuig van die sonde. So dit is asof die stemmetjie in jou kop vir die hele tyd vir jou gaan wys op alles wat jy verkeerd doen. En dan gaan hy nog vir ons ook om oordeel ook, maar dit is so verkeerde verstaan. Dit dui eintlik daarop die Heilige Gees wat ons sal oortuig van sonde, die res van die versie sê, omdat jy nie geglo het nie. Omdat jy nie geglo het nie. So Jesus kom sê vir ons self, wat is sonde? Nie die dinge wat jy verkeerd doen, jy vloek en rook en wat ook al nie. Dit is om nie te glo nie, en dit is al wat Jesus enig vir ons gaan kom vra, het jy geglo? Nee, hy gaan nie soos wat ons gehoor het in die kerk baie keer, amper 'n video vir ons kom speel van al die verkeerde dinge wat ons gedoen het nie. Ons almal ken daai versie wat gesê het, daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld kom wegneem het. En tog dink ons nog steeds daai sonde staan tussen ons en God. Ek onthou nog hoe ek altyd gevoel het, ek het eintlik, dit is so aan my geleer, dat my sonde wat ek doen, die verkeerde dinge wat ek doen, bring skeiding tussen my en God. So by so dat ek geglo, daar's 'n muur tussen my en God. En kan jy glo, ek het geglo ek moet daai muur afbreek, breek, die goeie dinge te doen. Stukkie vir stukkie moes ek dit afbreek. Ja. En nou, dit het my so moedeloos gemaak. Ek meen, ek het altyd,
as ek die Engelse woord gebruik, defeated gevoel. Ja. Ek is nooit goed genoeg nie. Ek maak dit nie. Hierdie Christen wees is moeilik en swaar. Ja. Maar nou verstaan ek wat Jesus bedoel het toe hy gesê het, kom na my toe, almal wat moeg en oorlaai is. En ek sal vir julle rus gee. En hy het gesê, my juk is lig, en my las is lig. Lig, ja. Mooi onthou nie. Maar dit sê net vir ons dat Jesus, sy juk is lig, die juk beteken dit wat hy, sy lering. Mm. Dit wat hy vir ons wil leer, dit wat hy vir ons wil gee, is lig. Hy wil nie swaar last op ons sit nie. Hy wil nie een klomp moeds en moenies op ons kom sit nie. Hy wil net vir ons lief wees. Ja. Dis al. En dit maak het soveel wonderliker dat die mens weet hoeveel waarhede ons verkeerd geglo het. Mm. Dat ons gedink het ons moet al hierdie werke doen met God. En wat vir my so wonderlik was, dat die Gees van God, die oomblik as ons hom aanneem, kom lewe die Gees van God in ons, het hy woning in die woord staan so mooi, hy het homself in ons, hy het woning in ons kom maak. En dat as ons kyk dat toe Jesus gekom het, en vir die woord wat hy gesê, die woord wat veroordeeld is, het hy die woord kom lees, en toe hy, wat in die Ou Testament staan, het hy Jesaja 61 kom lees, en wat so wonderlik is, in die Nuwe Testament sit hy dit by, dat hy sê, ek gaan julle blindes, wat blind is, julle oë oopmaak, so dat ons in die Gees kan sien, hierdie wonder van God, so dit is so wonderlik, dat ons deur Jesus dan kan sien, wie is hierdie God, wat net liefde is, hierdie God wat net vergifnis is, hierdie God wat ons altyd terugroep in sy huis, dat ons 'n seun kan wees. En was het ook nie ook vir jou wonderlik, dat jy ontdek het, dat Jesus is hierdie familie God nie. Yeah. Dat hy 'n vader is, 'n vader is, en dat hy die twee seuns, Jesus en die Heilige Gees, en as jy dit ontdek, dat jy 'n seun is, en dit so sien, vertel gou 'n bietjie, hoe het dit vir jou, jou hele mens wees, want omdat jy dit nooit verstaan het, dat dit 'n familie is, nie kon ons nooit sien in hierdie familie nie. Ek dink die grootste leen wat die duivel in ons harte kom voortbring het, deur sy leens was, dat ons nie 'n kind van God is nie, maar dat ons, wat is 'n orphan? Een weeskind is wat achtergelaat het. God het ons verlaat, omdat ons so sondig is. Maar as jy regtig kan verstaan wat jou waarde is, jou waarde kan nie verander nie, want God bepaal jou waarde. Ja. Jou waarde kan nie verminder as jy verkeerde dinge doen nie, en jou waarde kan ook nie vermeerder deur die regte dinge wat jy doen nie. Ja. So vir my om te verstaan het, dat God 'n familie God is, dat hy en die Seun en die Heilige Gees soos 'n baie hegte gesin is, waar hulle vir mekaar geniet, waar hulle mekaar net so vreugde het in hulle familie wees, en dat hulle by mekaar gekom het en gesê het, ons kwaliteit lewe wat ons het, is so groot. Ja. Ons wil dit so graag deel met iemand. En dit is so wonderlik dat 'n mens regtig moet besef dat God 'n familie God is. As ons nie besef hy is 'n familie God nie, het ons nog altyd, hy is daar. Hy is hierdie God. Maar as jy self kan sien, ons praat van ons as kind van God, maar omdat ons hom nie sien as 'n vader met die seuns nie, hou ons hom daar op die afstand. Dit was my hierdie wonderlikheid toe ek besef, dis 'n familie. Toe kon ek myself eers in hierdie familie sien, as net hierdie God, want ek het altyd hierdie verhouding gehad met hierdie God wat ver is, hierdie God wat kwaai is, tot ek hom ontdek het. Maar hy is 'n pa, en 'n pa wat lief was vir Jesus, en 'n pa wat lief was vir die Heilige Gees, en dit was sy droom vir ons, om deel te wees van hierdie familie, om deel te wees van hierdie liefde, om hierdie erfenis te kan hê wat hy vir Jesus gegee het, want in die woord sê hy ook vir ons, soos Jesus was die eerste van al hierdie klomp seuns, en ons het nooit besef, maar dat dit 'n erfenis is wat ons net kan ontvang nie, as ons in hierdie familie kom nie. Ja. Ons het nou ook gepraat oor die erfenis, dat ons eintlik God se erfborsie is. Ja. Dat hy van die begin af gedink het, hy wil vir hom vriende hê. Nie slawe nie, nie mense wat kan kom werk vir hom nie. Ja. Hy sê ons is sy vriend en hy het 'n verhouding met ons. Ja. En daarom is dit so skadelik wanneer ons verkeerd glo, wanneer ons verkeerde inligting oor God kry. Ja. So ek kan sien dat ek, alhoewel ek so graag al hierdie dinge in my lewe wou gehad het, die goeie vrugte wat ons so graag wou gehad het,
dat ek het nooit kon regkry nie, net omdat ek verkeerd verstaan het, want ek wou dit voortbring. Ja. Ek het gesê, ek wil geduldig wees. Ja, dan oefen ons so hard en ons pas om haar geduld te kry. En eindelijk was die vruchte van die geest was nie een opdrag nie. Ja. Dit was nie een stel reels wat ons moet gehoorsam nie. Dit was een belofte. En as jy dink, God het die belofte gemaakt, dat hy die vrug in ons sal voortbring, as hy die belofte maak, is hy die een wat het moet voortbring. Wat die een wat moet voortbring. So, vir my om te rus in Jesus, beteken nie dat ek nou niks gaan doen nie. Ja. Dit beteken dat die stress van probeer reg lewe is nou van my af. Ja. Dat ek rus in wie hy is, in die goeie werk wat hy kom doen in my, en dit net voortbring. Weet jy, Liesel, as het nou gepraat oor dit, die vrug van die gees, ek het altyd, het hulle my net bewus gemaakt van die verkeerd wat ek doen, van die afguns en die jaloesie en altyd, so ek was altyd in my kop, het nooit eens regtig die vrug van die geest geken nie, het was altyd, het hulle my gesê, ek moet belei van al die wat ek so verkeerd doen, so nooit ontdek, toe ek ontdek, maar die vrug van die geest is werkelijk in my, was het vir my hierdie wonderlikheid, dat as ek kwaad raak, dat ek kon kwaad raak en net kon sê, oh, dit is nie deel van my en ek hoef nie nog weer vir een week te gaan vas of nog iets te doen nie, dat ek net kan sê, dankie Here, kwaad is nie deel van my nie, maar in my woon liefde, in my woon vrede, in my is heerlijkheid, in my is, en dan net daai om te weet, dit is in my en dat Jesus dit dan, deur my net kom, laat vrug dra, dat hy vrugte nie, dat ek nooit hoef te werk, so dit was vir my hierdie wonder, dat ek nie hoef te vas om geduld te hê nie, hoef nog skrifte te kan ken, om net hierdie geduld te moet hê nie. Precies. Ja. Jesus, kom bring het net, sonder ons moeite, kom bring hy dit voort in ons, maar dit beteken ook nou nie, ek maak nooit een ou foutjie nie, maar wanneer sien nou maar, ek verloor my hier meer dan nou een dag, daar, soos wat jy gesê, die lekker toe kom te sê, om te kan sê, dankie Jesus, dit is nie wie ek is nie. Ja. Dit is nie die droom van my lewe nie. Ja. En dat ek vir hom Bertie het vir my so mooi kom leer, dit is maar my refrein in my kop, Jesus, love me out of this. Ja. So kom wys vir my, Jesus, hoe lief u my het. Ja. Kom wys vir my, wat het u reeds gedoen om my vry te maak hiervan. En kom wys vir my, hoe het die dood en opstanding op my betrekking, wat beteken het vir my in my lewe. Daai opstandingskrag van Jesus is eintlik die krag wat ons een splinter nuwe lewe gee. Ja. En as ons sien Jesus toe hy in die kruis gehang het, het hy gesê, hy gee sy lewe in Jesus in God die Vader se hande oor. En hy het aan die kruis gehang en nie 'n vinger verlig om homself lewe te gee nie. Hy het gehang met al die dood en die sonde van die wêreld op hom. En God het vir ons kom wys hoe handel hy met 'n mens, want onthou Jesus het mens kom word wat alle sonde en alle dood op hom het. En hy het vir hom lief gehad en hy het vir hom uit die dood uit laat opstaan sonder dat Jesus 'n vinger hoef te gelig het. En dit is hoe ons 'n nuwe lewe kry. Nie deur ons toe doen nie, nie deur ons hart bid en hart, soos jy sê, vas en ons werk vir die Here nie. Hy bring dit in ons voort. Ja. En om daai te kan glo, Liesel, dat Jesus het dit reeds vir my gedoen. Daarom kan ek sê, dankie Jesus. Dit was vir my hierdie wonder om te ontdek, dat ek kan sê, dankie Jesus. Ek het regtig, toe ek ontdek hierdie seën, dat ek 'n seën is in hierdie familie, het ek altyd nog belei, Here, en gepleit, Here, maak my gesond, Here, doen hierdie dinge vir my, dat ek kon inkom, toe ek ontdek, dat hy vir my sê, kom met danksegging in my teenwoordigheid, dat hy het al reeds vir my op die kruis gedoen, dat ek kon sê, dankie Here, hy het reeds vir my gedoen, dankie Here, ek is vry van hierdie sonde, dankie Here, ek, dit het vir my so oorweldigend geword, dat ek nie eers meer regtig al die sondes kon noem een vir een al die sondes, en wat hy sê, dankie Here, het my vry gemaak van daai, en dankie Here, ek is skoon gewas deur die bloed, nie meer om te sê, Here, was my asseblief met die bloed, Here, maar om te kan sê, Here, dankie, hier het vir my gedoen, en dankie Here, dit is deel van my erfenis, en dankie Here, dat, omdat u sê, ek is heilig, is ek heilig,
En niks daai wat ons so hard probeer het om te doen, en dat ons moeg geraak het om te dink, hoe kan ek nog hierdie Jesus, please, hoe kan ek het verdien, het is so vasgehaak op daai wat ons moet verdien, en dat dit net van ons skouers kon afval en kan sê, Jesus het dit vir ons gedoen. Ja, die mooiste ding van God wat nie sonde bewus is nie, is dat ons nou kan weet, dat die verkeerde inligting wat ons so baie van ons geleer het, is dat wanneer ons iets verkeerd doen, die Here nou vir jou gaan kom leer, en dan bring hy nou iets oor jou pad, waardeur jy nou moet leer, soos 'n siekte, of droogte, soos wat ons nou ervaar. Dit is nou, as God sien nou sondes in ons lewe, en nou kom leer hy vir ons. Ja. En dankie, Here, dat dit nie waar is nie, want ons het nou gesien, hy die sonde van die wêreld weggeneem. Dat dinge gebeur maar net in hierdie lewe, en dit bepaal nie God se liefde vir ons nie. Ja. Ons kan nie bepaal deur te kyk wat gaan aan om in ons wêreld, of ons is soos wat ons moet wees nie. Jesus sê vir jou, ek vind geen fout in jou nie. Jy is wonderlik en mooi vir my. Ja. En hy is opgewonde oor jou. En hy is opgewonde oor ons. Ja. En daai, Liesel, ek dink ons kan nog 'n praatjie het oor die onvoorwaardelike liefde, dat Jesus ons onvoorwaardelik lief het. Maak nie saak ons wat so sonde bewus is, dat hy glad nie kyk na hy sonde nie. En jy het nou net gepraat oor die reën. Was net vir my so wonderlik dat hy vir ons in die woord sê, hy gee die reën op die regverdige en die onregverdige. So sy hart is so goed vir ons, dat hy vir ons net wil kom seën, en dat ons eintlik as kinders net ons ook kan opstaan en sê, Here, help ons om net te glo wie u is, hierdie wonderlike waarheid, dat u dit net vir ons kom openbaar. So, as ons nou vandag, as ek nou vir jou kan sê, wat jy mee wil eindig, wat was die wonder van hierdie genade wat jy van ons Jesus ontdek het, as jy dit wil deel met hulle? Vir my is dit net die anders dink, om nie meer vasgevang te wees in 'n, in Engels sê ek, 'n defeated life nie. Maar waar ek nou alles om my anders sien, waar ek sien deur die filter van God se liefde, kan ek nou na ander mense ook kyk. So die vryheid wat ek ervaar en die ligtheid wat ek ervaar, is vir my net die beste ding. Ja. En daai wat ons net kan kyk na iemand met liefde, so my hart is altyd, met hierdie genade het ek altyd probeer, of in die ou tyd ek probeer om Jesus lief te hê, probeer om Jesus lief te hê, maar toe ek ontdek dat hy my lief het, en dat hy my onvoorwaardelik lief het, en dat ek sommer net kan kom en kan sê, my Jesus, of my pa, dankie dat u net vir my lief is, maak nie saak hoe verkeerd my dag geloop het nie, en my hart is dat Jesus hierdie liefde in elke vrou, in elke mens wat kyk, dat ons het net sal ontdek, want hy het al klaar geboorte vir ons gegee in daai liefde, dat jy met daai liefde kan gaan en met passie na ander mens kan kyk met liefde en nie veroordelend nie. So my hart is regtig dat mense sal hierdie liefde en soos sal lief wat ons sal kyk met 'n ander oog na iemand anders en met sal besef, maar Jesus het hom eintlik lief. Hy moet net die waarheid hoor, dat dis nie die sonde wat hom daar hou nie. Hy moet hoor, hey, Jesus het jou lief. Hey, jy is vergewe van daai, dat hy waarheid net hom kan vrymaak. Ja. Ek het so begeerte dat almal net vir God as pa sal leer ken. Ja. Dat wanneer daar wat ook al in jou lewe met jou gebeur, dat jy na papa toe hardloop. Ja. En jy weet hy ontvang jou met oop arms. Ja. Dat daar nooit iets tussen jou en hom staan. Ja. En dat hy vir ons 'n pa word en nie 'n God word nie, maar 'n pa na wie jy toe kan gaan en net kan lief wees, en dat jy jouself kan sien as deel van die familie, want in die woord staan, Jesus was die eerste van die baie seuns wat gebore gaan word, so dat ek en jy vandag hier kan sit, vriendin, en elke vrou en elke man en elke kind wat vandag vir ons kyk, dat ons julle welkom nooi in hierdie familie in, dat hierdie God vir jou 'n pa gaan word, hierdie God vir jou 'n Jesus gaan word, hierdie God vir jou lewe gaan word, want hy is lewe wat in ons lewe, en daarom kan ons net sê, halleluja.